Lees graag vir jou hierdie gedeelte uit die skrif wat sê die wysheid sal sy plek in jou lewe inneem. Kennis sal vir jou iets aangenaams word. Oordeelkundigheid sal oor jou wag hou en verstandigheid sal jou bewaak. Dit sal jou weghou van die verkeerde pad af en van mense af wat verkeerde dinge verkondig, van die wat die regte paaie verlaat om op die donker paaie te loop. Ek gesels met jou oor jou GPS of GPS. Dis daai instrument wat jou laat koers hou en jou koers vashou. Baie keer verdwaal ons juis omdat ons die verkeerde koersaanwyser gekies het in ons lewe. Vandag gaan ek 'n eenvoudige vraag vir jou vra. Wie is jy as jy op jou beste is? Nou vra ek vir jou ook, wie is jy as jy op jou slegste is? En nou wil ek vir jou vra, wie is jy meeste van die tyd? Die vraag is jy op die regte koers? Is jy besig om te doen dit wat God jou voorgeroep het? Het jy dit verruil vir iemand anders se visie of droom? Het jy afgewyk van die pad wat God vir jou lewe uniek uitgelê het? Ek wil jou nooi om vandag weer jou koersaanpassing te maak, voorraadopname te doen en seker te maak dat wat jy kies, dit is wat God vir jou het, die beste.